Hallo en welkom. Vandag gaan ons ondersoek hoe die invoer van foto's vanaf jou slimfoon na jou rekenaar jou kan help om jou beeldversameling te organiseer en te verbeter. Afhangende van jou toestelle, is daar verskeie metodes om dit te bereik. Koppel jou slimfoon aan die rekenaar met 'n USB-kabel. Kies Leeroordrag op jou foon om toegang tot sy berging of kaart te verkry. Wanneer foto's outomaties op Windows ingevoer word, bespeer die Foto's-app 'n gekoppelde foon en laat jou toe om prente in te voer. Op macOS, koppel jou iPhone via USB om die Foto's-app vir invoer te gebruik. Jy kan wolkdienste soos Google Foto's of iCloud gebruik om jou slimfoonfoto's met die wolk te sinkroniseer. Kry toegang daartoe vanaf jou rekenaar se blaaier of toepassing. Foto's kan via Bluetooth gedeel word, maar hierdie methode is gewoonlik stadiger as om 'n USB-kabel of wolkdiens te gebruik. Nog 'n manier om beelde te stuur, is om 'n pos- of boodskapprogramme te gebruik. Stuur 'n paar beelde vir jouself en laai dit dan af op jou rekenaar. Derde partyprogramme soos AirDrop vir Apple of Android File Transfer bied naadlose draadlose oordragte. Hierdie toepassings bied buigsaamheid en gemak wat hulle uitstekende alternatiewe vir fotooordragte maak. Om op te som, die invoer van slimfoonfoto's na jou rekenaar kan deur verskeie metodes soos USB-kabels, wolksinkronisasie of derde partyprogramme gedoen word. Jou keuse moet jou toesteltipe en jou behoeftes vir spoed, gerief en leerbestuur weerspieël.